Ons lewe in 'n baie moeilike tyd. 'n Soort van ongewone tyd, ongewone omstandighede. Ons almal sit hierso met 'n masker op en al daai goeters, al jou eie koolsuurgas in. Ek weet nie wat gaan dit aan jou doen nie, maar ons vertrou die Here dat dit nie heeltemal skade sal berokken nie. Ons lewe in 'n tyd waar vrees mense se lewens oorheers. Want as jy kyk in die nuus, dan in die sosiale media, dan vertel hulle jou elke dag hoeveel mense het hierdie virus en hoeveel mense is al dood en al daai goeters, en hulle lig net hierdie een gedeelte uit en hulle sê nie vir jou hoe staan dit in konteks met al die ander goeters. Al die ander goeters maak meer mense dood as hierdie virus. Griep maak meer mense dood as hierdie virus. Maar nou ja, laat dit wees wat dit is. Die ding is, die wêreld is daarop uit om jou en my met vrees te vervul. En wanneer jy met vrees vervul is, dan doen jy sekere goed en jy verloor jou rigting soms. En in 'n moeilike tyd, baie van julle het nou al seker oor die TV gekyk, en dan is daar Survival Africa en Survival this island and that island en etc. Dan gaan hulle deur allerlei goeters en hulle moet oorleef. En wat is jou en my oorlewingsstrategie in hierdie tyd waarin ons lewe? En selfs vir die tyd waarin ons ingaan. Want hierdie ding gaan nie ophou nie. Hierdie vrees ding wat hulle wil dryf, gaan nie ophou nie. As jy kyk na die sosiale media, dan sê die sosiale media vir jou in die Christelike konteks, die einde is hier en ons weet die einde is hier, en dan sê hulle vir jou, pas op vir dit en moenie dit doen nie, en moenie dit doen nie, en pas op vir dit en dit en dit en dit en dit en dit en mense, kinders van die Here, raak vreesbevange en sê, wat moet ons doen? En ons gaan vanmôre so 'n bietjie kyk. Ons gaan kyk na ons oorlewingsstrategie in hierdie tyd. Nou, wat is die definisie van oorlewing? Webster sê die volgende: the act or fact of surviving, especially under adverse or unusual circumstances. En dan was daar 'n ander ene wat ek nogal van gehou het, wat sê keeping alive against all odds. Staying alive against all different adverse circumstances. Nou, wanneer ons in 'n situasie kom waar ons nie weet wat om te doen nie. Ons kom in 'n situasie en ons weet nie regtig wat moet ek nou doen, en baie keer is baie van ons nie op 'n geestelike vlak waar ons weet wat om te doen. En die probleem is, as jy nie weet wat om te doen nie, wat gaan jy doen? Dan gaan jy val in die gat wat die vyand vir jou begrawe het. Hoe moet ek dit hanteer in die lig van die skrif? Want die skrif is vir jou, die woord van die Here is jou en my handboek. We cannot go outside of scripture in order to survive. Ons kan nie reken op ons eie wysheid en ons eie insig in sekere omstandighede. We need to go back to scripture. Die eerste ding wat ons moet doen, in die lig van die skrif, as kind van die Here, moet die liefde in my, moet ek met my medemens deel. My medemens moet bewus wees van die liefde in my. Ek luister die afgelope week na Nancy Misler, en sy vertel van 'n jong dame. Sy sê, die dame was maar net so oor die 5 voet in Amerikaanse terme, net so oor die 5 voet, nie baie groot nie en nie baie sterk nie. En haar man werk by die hospitaal en sy kom agter dat haar man het 'n verhouding met een van die verpleegsters by die hospitaal. En sy het gesê, genoeg is genoeg, en hierdie kort dametjie stap in daai hospitaal in, en sy sort daai nurse uit. Sy is nog nie kind van die Here nie. Sy is nog nie kind van die Here nie. Sy sort daar uit. En ek praat van om haar uit te sort, soos wat net
ou iemand uitsorg. Nie met woorde nie. En 'n rukkie later kom sy toe tot bekering en sy ken die Here ken en 'n jaar later sê die Here vir haar, Sarah, haar naam was Sarah, sê Sarah, you need to go back to that lady and apologize. En sy bel toe vir Nancy Misbah, sy sê, this is what the Lord told me, en Nancy sê, well, if that's what the Lord told you, you need to do it. Afstap sy weer na die hospitaal, en toe die nurse haar sien toe hol sy. Vergeet sy pad, en sy roep haar, sy sê, wag. I came to apologize and say to you, I'm so sorry for what I did to you last year. And I came to say to you, I forgive you. Nou, die man is binne weg, en hy is uit haar lewe uit, en uit die nurse se lewe uit, en die nurse het toe, as gevolg daarvan het sy tot bekering gekom. Maar ek spring nou ver vorentoe. Die man van haar raak toe ernstig siek met een of ander Alzheimer siekte. Hy bly in 'n karavaan, en die Here sê vir die Sarah, wat sy met haar ex-man gaan bedien. Sy moet gaan, sy moet vir hom sorg, sy moet vir hom sy plek skoonmaak, sy karavaan skoonmaak, en uiteindelik het sy haar ex-man weer teruggevat in die huis en hom versorg totdat hy dood gegaan. And that's love. That's not the love that you and I have in our natural being. Ons weet die 4 liefdes. Phileo is the love between friends. Wat daardie liefde het 'n respons nodig. Jy kan nie iemand lief hê as 'n vriend en nie 'n respons hê van hulle af nie. Sorge. Is dit sorge? Daai een. Is die liefde van 'n ouer tot 'n kind. Nou, dit is tipe van onvoorwaardelik, maar jy as ouers soek ook maar 'n respons. Eros is die ander een, is romantiese liefde, en daar is daar ook die nodigheid van 'n respons. But agape is the love of God that does not want a response. It's not dependent upon a response. And when we have the love of God in our lives, then we can love a person no matter what that person did to us. En dit is wat jy en ek in hierdie lewe moet leef. Jy en ek moet 'n oop kanaal wees om hierdie liefde te laat vloei ten spyte van my gevoelens. Nie een van ons kan 'n dag deurgaan sonder om die merk te mis nie. Ek het 'n stemboodskap geluister van Wilma, ek dink dit is vanoggend se, wat gisteroggend se, wat sy ook praat van, ons almal mis die merk. Wat is dit om die merk te mis? As jy 'n pylingboog het en jy skiet verby die kool mis, dan mis jy die merk. And that is what sin is, we miss the mark. Nie een van ons is volmaak nie. Nie een van ons kan 'n dag deurgaan en sê ek het nie vandag gesondig nie. As ons dit doen, dan het ons 'n probleem. Dan moet ons onmiddellik vir jou bid. En die Here is genadig vir ons. Almal van ons struikel en faal. Hoe hou ek dan hierdie kanaal van my wat die Here van wil hê ek moet wees? Hoe hou ek dit skoon? En daar is sekere dinge wat ons kan doen om ten alle tye 'n oop kanaal te wees. En dit begin wanneer jy in die oggend jou oë oopmaak. Eerste ding wat jy doen, moet jy sekerlik sê, Here, dankie dat ek in hierdie dag kan lewe. Wat is my gesindheid? Wanneer ek in die dag, die oggend wakker word, oh goodness, dis maandag, blou. Ek wil nie hierdie dag hê nie. But this is the day that the Lord has made and we will rejoice in it. No matter what the circumstances. En nou kom ons by die eerste punt, en dit is, ek moet my liggaam stel as 'n lewende offer. En toevallig, vanoggend, Wilma se dagstukkie en myne het altyd hierdie gedeelte. Nie dat ek geweet het, dit is wat sy gaan doen nie, en ek weet nie of sy geweet, ek het dit gedoen, maar in elk geval, Romeine 12 vers 1, Paulus kom. Paulus het die ervaring, ek meen, hy het baie dinge gesien en deur baie dinge gegaan. Paulus sê, ek vermaan julle dan broeders,
Wanneer in die Engelse Bybel sê, I beseech the brethren. En ons het nou al gehoor, beseech the brethren. I'm asking of you something and I don't expect you to say no. Hy sê, ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. As jy dit doen, het jy nie uitsonderlik iets gedoen nie, dit is 'n redelike godsdiens. En dan sê Paulus, en word nie aan hierdie wêreld gelyk nie, maar word vernuwe in julle, word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Woest verwys na Vincent. Vincent was 'n Griekse student. Hy in die Grieks, hy sê, living in contrast with the slain offerings of the Old Testament. En ons kom nou daarby. Maar hy quoteer 'n ander ou se naam, maar ek nou nie die naam hier kan lees nie. Ek sal vloek as ek dit sê. Hy sê, how can the body become a sacrifice? Hy sê, and then it says, en dit het ek vanoggend gesê in die stemboodskap, let the eye look on no evil, and it is a sacrifice. Let the tongue utter nothing base, and it's an offering. Let the hand work no sin, and it's a holocaust. Nou ons dink aan dit 'n holocaust, verskriklike ding, maar hier is die definisie. Webster gives it as a definition, a sacrifice wholly consumed by fire. A sacrifice wholly consumed by fire. When I place my body on this as a sacrifice, a living sacrifice, then I must expect God to wholly consume my life. Dan say, but more, this suffices not, but besides, we must actively exert ourselves for good. The hand giving alms, the mouth blessing them that curse you, the ear ever at leisure for listening to God. Wees versigtig wat jy luister na. Wees oorversigtig na wat jy kyk. Wat ons dan letterlik doen in die oggend as ons ons liggame stel as 'n offer, is om vir die Here te sê, Here, hier is ek in hierdie dag. Ek is geheel en al oorgegee aan U. Hier is my liggaam, my siel, my gees, my hele wese. Ek vertrou U om aan my te openbaar enige iets wat vandag nie vir U aanvaarbaar is. En dan vertrou ons hom om dit te doen. Because God is not going to break down walls in order to get to us. He's not going to push you into a corner against your will. He wants your permission to deal with the wrongs in your life. He wants you to say, Lord, here I am. I'm at your mercy. Here I am. Do what is necessary for me to be able to please you. We have been given a very big gift, the gift of freedom of choice. And we can say to Him, Lord, I'm okay for today. I don't need you today. Or we can say, Lord, here I am. I can say willingly, Lord, do what needs to be done to please you. The scripture reads that we are a living sacrifice. In contrast to the Old Testament, where each and every sacrifice was killed before it was laid on the altar. And because we are a living sacrifice, we can have the freedom of choice to get off the altar anytime we want to. It's a decision that we make to stay on the altar, to become that living sacrifice, making a willing choice to say, Lord, I will stay no matter what happens. What we also need to remember is that these decisions must not be based on our feelings. If I have to go according to my feelings, I will lose all the time.
We must not allow our feelings to become our actions. It is by faith that we do these things. And I want to read you two Psalms. Psalm 139 verse 23. David says, "Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there is any wicked way in me. And lead me in the way everlasting." Psalm 19 verse 12. "Who can discern his lapses and errors? Clear me from hidden and unconscious faults. Keep back your servant also from presumptuous sins. Let them not have dominion over me. Then shall I be blameless, and I shall be innocent and clear of great transgressions." And then it is also time when we do the laying down of becoming and saying, "Lord, I'm a living sacrifice. I sacrifice myself today on this altar," is to remind ourselves just how much God loves us. He loved us so much that He gave His only begotten. As a matter of fact, He loved us so much that He became sin on the cross to die so that you and I can live. And then we must also keep in mind that God will not allow anything, and this is what I wanted to show out to point out to Dave just now. God will not allow anything to happen to you that has not gone through His filter. And that whatever comes your way, He will give you the grace to endure and to go through it. Met ander woorde, daar is niks in jou lewe wat gebeur, wat God nie van weet nie. Wat God nie voor die tyd alreeds bewus van. Daarom kan Paulus skryf, hy sê alles werk ten goeie mee. Vir wie? Vir die wat God lief het en wat na sy voorneme beroep is. He is working out His purposes in your life. And this is hard to understand. It's something we cannot understand if we think from a human point of view. It is totally in contrast with what the world wants you to believe. Because we can only see the now. But God can see yesterday, and He's in today, and He's already in tomorrow. As 'n liedjie wat ons nou die aand na geluister het, moenie bang wees vir môre nie, want Jesus is alreeds daar. Wow. As daar dinge gebeur in jou en my se lewe wat ons nie kan verstaan nie. En daar's baie dinge wat ons nie kan verstaan nie. Daar's baie dinge wat gebeur wat ons 'n groot vraagteken op plaas en sê, maar hoekom? En die hoekoms en die waaroms. Dan kan ons na Job se advies luister. Hy sê in Job 13 vers 15, kyk, hy wil my ombring. Ek hoop op hom, ek sal tog my wandel voor sy aangesig bepleit. Yea, though he slay me, yet I will hope. I will trust him. Because he knows better. Deur die geloof kan ons dat dan verklaar, dat hy weet beter as ons, en ons kan ons waaroms en hoekoms aan die voet van die kruis op Golgotha neerlê. Want dit is waar die oorwinning lê. Jesus het ons alreeds ons hoekoms en waaroms op hom geneem. Die Here sal die mees ongewone en dalk pynlike dinge gebruik om sy doel in jou en in my lewe te bereik. Maar dan is dit wanneer ek en jy geheel en al aan hom oorgegee is. Wanneer ons regtig op die altaar gelê het en gesê het, Here, hier is ek. Doen met my wat nodig is. Tweede ding wat ons moet doen is, ons moet gedurig deur ons self verloon. Markus 8 vers 33. En dit is net nadat Petrus vir hom gesê het, oor my dooie liggaam sal hulle iets aan u doen. Maar hy het hom omgedraai en terwyl hy sy disippels aankyk, het hy Petrus bestraf en gesê, gaan weg agter my Satan. Wow.
Hy kyk na Petrus en hy kyk deur hom en hy sê vir hom, gaan weg agter my Satan. Hoekom? Want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die dinge van die mens. Het Petrus 'n slegte ding probeer doen? Nee. Hy het gesê, ek is bereid om u te beskerm met my lewe. En Jesus sê vir hom, dit wat jy dink, is uit die mens uit, is nie uit God uit. En toe hy die skare saam met sy disippels na hom geroep het, sê hy vir hulle, wie agter my aan wil kom, moet homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en om die evangelie ontwil verloor, hy sal dit red. Dit is 'n moeilike opdrag. Want dit is maklik vir jou en vir my om iets wat tasbaar is. As iemand vir my sê, Johan, ek wil hê jy moet wat is vir my enigiets wat vir my lekker is. Ok, kom ons sê ek is 'n groot koffiedrinker en die Here sê vir my, Johan, ek wil hê jy moet die koffie een keer verstoot. Ok, gaan miskien 'n bietjie 'n taaf ding wees, maar ek is nie so verslaaf aan koffie nie, so ek kan dit eet. Ek kan dit sien. Maar wat hiervan gepraat word, is baie dieper as net wat ek kan sien. Hier word gepraat van dit wat diep binne in ons is, wat niemand van weet nie. Jy sien, ek kyk, kan elkeen van julle kyk. En elkeen van julle kan ietsie diep binne in hê, wat jy eintlik niemand wil laat sien. Maar weet jy wat? Die Here sien dit. En hy sê vir jou, daardie ding wil ek hê, jy moet aan die voet van die kruis gaan lê. Want ek het al reeds betaal vir dit, ek het dit weggevat. Dis eintlik nie meer daar nie, jy hou net vas daaraan, want jy wil iets sê om aan vas te hou, jy wil iets sê om te sê, maar dit is hoekom ek is soos wat ek is. Daardie dinge wat geen persoon kan raak sien, sê die Here, jy moet dit eenkant lê, jy moet dit wegsit, want hy het gesterf daarvoor. Filippense 3 vanaf vers 8, hy sê, Paulus sê, ja waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou. Nou die oggend se een stem boodskap het ek hierdie gedeelte behandel. Ter wille, alles, Paulus het baie goed gehad. Hy was 'n man van aansien. Om Christus, hy het dit alles neergelaai en as drek beskou, om Christus as wins te verkry, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet uit is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is. Die geregtigheid van wat uit God is, deur die geloof. Nou kom hy in vers 10 sê, hoekom? Sodat ek hom kan ken, Christus kan ken, en die krag van sy opstanding, en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Jy moet jouself verloon. Dan gaan hy, vers 14 sê, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en strek my uit na wat voor is, en jaag die doel na, om die prys te verkry, van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Daai dinge, lê dit eenkant. Want Jesus het al reeds aan die kruis vir dit gesterf, en jy's 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. Daai dinge het verbygegaan. Ons moet onsself gedurig die vraag afvra, is ek nie dalk geneig om meer my eie wil te doen, as om die Here se weg te volg nie? En daar sal 'n tyd kom wat ons sal moet kies tussen my eie geluk en gemak, en dit wat die Here wil doen in jou en my lewe. Daai dame wat ek net van gepraat het, Sarah, sy het 'n keuse gemaak om haar ex-man te gaan haal en hom terug te bring in haar huis en vir hom te sorg tot sy dood. Was dit 'n maklike keuse? Ek glo nie. Want hierdie man het haar verneder, hierdie man het haar verneek met ander vrouens. Is daar nog dinge in my lewe wat vir my kosbaarder is as Christus Jesus in my lewe?
Dan sê Paulus, dan sê die Lukas, die evangelie van Lukas, in Lukas 14 vers 26, hy sê, as iemand na my toe kom, en hy haat nie sy vader, sy susters, sy moeder, sy vrou, sy kinders, broers en susters, ja selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. En elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Wat wil Jesus sê met ons aflê? Alles. En ek moet byvoeg, dit moet 'n gewilliglike aflê proses wees. Dis nie net dat ons om te wil nie, maar dit wat ons dalk nie wil nie. En daarom, sometimes we're not willing to do something, but then we must become willing. John Bevere het op 'n stadium ook dieselfde gevoel en hy sê, Lord, help me to become willing. I want to be willing. All of us believers are capable of laying down our lives, but still some are not willing. And Chuck Smith sê die volgende, then what does Jesus mean unless you hate your father, mother, brothers and so forth? That is in the language of comparative. Met ander woorde, dit word vergelyk. Beteken nie, ek moet my skoonma nou haat en sê, nee, ek is baie lief vir my skoonma. As ek nie lief vir haar was nie, het ek vir haar breakfast in die bed gegee. Your love for Jesus Christ must be supreme. It must be greater than your love for your family, your home, yourself, because it may cost you all of these things to follow Jesus Christ. And for many of those people, it did cost all those things. Following Christ did cost some of them their families, their family relationships, for they were ostracized by their families when they made their commitment to Jesus Christ. And the same is true today. Many people have found it quite costly to follow Jesus Christ. There's many people today that it costs them their heads to follow Jesus Christ. Ons kyk nou en wat gebeur in die wêreld, hierdie ou wat deur die polisie nou doodgemaak is en wat ook al. En almal is in opstand daaroor, almal staan en ek het verlede week gesê ek is geskok om een van ons pastore te sien wat ook in meegevoel met hierdie goed. Maar waar is hulle hoekom staan hulle nie op vir mense wat se koppe afgekap word in Iran? Hoekom staan hulle nie op, en ek het dit verlede week ook gesê, hoekom staan hulle nie op vir die miljoene ongebore kinders wat geaborteer word? Many people have found it quite costly to follow Jesus. It cost them their family relationships. But Jesus said, if you're not willing to give up these family relationships, you can't really be my disciples. You've got to love me more than you love any other relationship you have. Die derde punt wat ons moet na kyk, we need to do what God expects us to do. We can make the decision to be willing and to do what He wants from us, but it is a totally different thing to go out and actually do it. I can make the decision. I can sit in my office, read all these things and make a decision and say, I will go out and do this. But unless I get up and do it, the decision we make is on the inside. The doing for all to see is on the outside. This is where we must not be influenced by our feelings. James says this to us, and I'm just going to get that part where he actually says. He says, but become doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man studying his natural face in a mirror. For he studied himself and went his way, and immediately he forgot what he was like. Hy vergeet hoe hy lyk. Filippense 2 vanaf vers 4. Hy sê, julle moenie elkeen na julle eie belang kyk omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Wat is 'n gesindheid? Hy wat in die gestalte van God was,
het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. In God se oë is ons spesiaal. Maar weet jy wat? Ons moenie spesiaal raak in ons eie oë. Ons moenie opgeblaas raak omdat ons iets is nie. Ons moenie onsself op die skouer tap, en ek kan dit maklik doen. Hey Johan, jy weet, jy het dit gedoen. Jy did it. As dit nie vir God se genade was nie. Die videoklip wat ek vanoggend uitgestuur het van 2 jong mans wat geskiet was in Pretoria. Ek weet nie hoe lank terug nie, maar as jy dit gekry het, gaan kyk dan. Hoe die Here daai mense bewaar het. Hulle moes dood gewees het. Al 2 daai jong mans moes dood gewees het. Maar God het hulle bewaar. En toevallig het hulle in die vorige week het hulle Psalm 91 in sy huis gesit bestudeer. In gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en op die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. En die laaste ding wat ons moet doen, die ander 4 het te doen met 'n ander opset, is om elke gedagte gevange te neem. Ons het dit al baie gehoor. Taking your thoughts captive. Onthou, en ek dink dit is een van Wilma se stemboodskappe wat ek geluister het en dit het vasgesteek hierso. My gedagtes lei tot my emosies. En my emosies lei gewoonlik tot my aksie. Ja, ek kan nou vir julle 'n storie vertel toe ek so staan het 4 was. Ek het 'n vriend gehad, Benny op. En hy was goeie vriende. Maar langs aan ons het meisie gebly, Magda Venter. Sy het my baie gelike, ek het haar nie so baie gelike nie. Maar anyway, en die dag ons gesels daar nou Benny ophul en ek het net in my gedagte gekry op Benny, hy is besig om droog te maak as by my kom, voete rek op. Hoekom? Ek het gedink, emosies het opgewek en toe hy daar kom, trek ek loop. En nou Benny het nie geweet wat gaan aan. En daai ek was die kind van die Here daai tyd, baie ver van hom af. Maar dit is wat gebeur. En in ons lewe gebeur dit ook. Ons gedagtes lei tot emosies en emosies lei gewoonlik tot aksies. So as ons hierdie ding wil smoor, moet ons hom smoor in die gedagtefase. Dis dan wanneer ons kan oorwin. 2 Korintiërs 10 vanaf vers 3, hy sê, wat alhoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God, om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek, en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God, en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus, en ons gereed hou om elke ongehoorsaamheid te straf wanneer julle ongehoorsaamheid volkome is. Wanneer julle gehoorsaamheid volkome is. Nou beteken dit elke gedagte? Nee. Dis daardie gedagtes wat kom om jou vrede van jou weg te vat. Wat jou beangs maak, wat jou laat bekommer. Hulle moet jy gevange neem en bring tot gehoorsaamheid. Wanneer jy iets hoor en ja, kom gedagtes in jou binneste op en jy dink, o my hemel, nou moet ek iets doen. Of as jy iets hoor negatief. Mense is baie negatief in die laaste tyd. En ek en jy moet positief wees, want ons dien 'n positiewe God. En dit is hulle wat ons dan moet in gevange neem om te bring tot gehoorsaamheid aan die waarheid.
Wat is die waarheid? Jesus Christus. En dis die enigste, dis 4 dinge wat ons kan doen sover. En wat ons miskien elke dag, ons gaan nou elke dag, gaan ek gedeelte van dit behandel, miskien tot Vrydag, ek weet nie. Maar luister daarna, vat die blaadjie, gaan doen jou eie navorsing, gaan kyk, miskien het ek nie alles gesit wat ons kan nie. Want God se woord is so ryk. So Vader, baie dankie vir 'n wonderlike voorreg wat ons het om U woord te kan hê in ons lewe. Dat ons volgens U woord kan lewe. My gedagte vanmôre is, Vader, dat U elkeen van ons sal versterk, dat U elkeen van ons sal aan die hand vat en deur die Heilige Gees sal lei. Lord, that You will equip us through Your word, and I thank You for that, Father, in Jesus' wonderful name. Bless each and every one, I pray, in Jesus' name. Amen.